Dan gee die Here skrif, ek gaan dood, deur 36 profete wat bel, verskillend, jy gaan dood. Dan moet jy dit mos nou glo. Ek berei voor, ek kry die hele familie, ek groet hulle. My dogter sit soos sy sê, pa, laat dit nou gebeur, jy wil doodgaan vir die evangelie. Kos kruid agter die rug is elke keer trauma. Ek sê, dis fyn. Ja, gaat ons. Voordat ons gaan 'n week, bel van daai 36, 25 weer. Rooi is, ons kry, jy word net gearresteer. En die een bel, hy sê, omdat jy soos Abraham geluister het, en steeds gaan, sê God, gaan jy nie meer dood nie. Jy word net gearresteer. Nou wag ek is daar in Noord-Korea, en ek wag, want die kameras is tot in die hotelkamer. So jy sit met toiletpapier so. Meantime, hy Noord-Koreane ken my nie, man, ek kan oopgeloop het. Maar, nou moet jy weet, ek met my traktaatjies hou ek so onder die onderbroeke, alles. O ja, staan net goed daarop. Staan goed op. Dankie, ons stort by die ou. Ons kom nou net daar, het hulle ons klere gewas, al my onderbroeke, Henry se hy op die draad gaan. Dankie. Maar los my onderbroeke uit. Okay. Ja, kan jy dit glo? Hier's goeie mense hier in die gemeente. Baie dankie hoor, maar ek mis een. Okay, kom ons gaan. Luister hier so, en ek die aand 11 raak ek in die slaap. Was net een hotel in Noord-Korea waar besoekers mag wees. Daar kom net 5000 besoekers 'n jaar in Noord-Korea. En daar is net 11 buitelandse mense permanent in Noord-Korea. Net 11. Nou kan jy myself dink, wie moet die 11 wees? Want almal wil 'n slice van die koek hê. Een moet seker 'n CIA wees. Een moet seker Mossad wees. Een moet seker. Maar een by uit ons krokshop aan my studente koop. Daar is net een sendeling in Noord-Korea. Daar is nie meer nie. Hy mag nooit geopenbaar word. Nooit mag iemand weet nie. En dan maak hulle al 11 dood. Een aan. Hy pay uit ons krokshop uit. Maar die studente koeldrink koop, is hy pay. Hy kry elke 3 maande. As jy nou inbetaal na 3 maande, kom op 'n plek sy pay. Ek wil vir jou sê, God werk. Die wêreld weet nie wat gaan nie. God werk. He's busy working. Maar in elk geval, ek slaap hier aan 11 uur. Dwa nie deur, ek wag vir die arrestasie. Police, hoor ek buitekant. Ek groet jou ouetjie daar binne, ek sê, Shap, sien jou in die huisgenoot weer. Stuur vir my vrou groete, hulle weet ek gaan gearresteer word. Maak oop. Staan Andres Strauss in lewende lywe. Hallo pa, slaap pa lekker. Ek sê voetsek. Nou jy, maar okay, so is dit lekker oomblikke. Julle tweetjies, was dit lekker saam met Andres? Het julle dit regtig geniet? Nie julle twee was mos nie saam met hom, sy sê smaak ja. Was julle saam met Andres? O. Julle twee, het julle dit geniet? Hulle was nou 6 weke terug, 7 weke terug. Was ek saam met hulle in Jerusalem en dit. Ek het my gedra, nee. Ek en Devin en Ons gesien het, ja. Ons het ons gedra. Devin en Frans waar my skoonseun het hulle nie gedra in die hand nie. Hulle klop aan elke Palestynse deur met 'n TikTok en dan hierdie ding, gooi rosies. Ek ken nie eers daai goed op TikTok. Ek kry glo geld. Gooi rosies, sit 'n hoed op. Dat klop is aan die volgende deur. Ek kon loop uit in my onderbroek. My magies, die mense sit met my hoed op aan die einde van die aand hoor ek hulle $2,500 gemaak. Of hoeveel? Maar, wat gaan aan in die wêreld? Devin en Frans. Julle moet julle gebeur. Julle twee, hy gaan elke aand live.
Jy moet jou gedra op paase maniere. Maar, okay, luister hierso. Het was lekker, as julle wil Israel toe gaan, vra daai mense, of my seun 'n mens kan vat of nie. Ek dink nogal self, ek was al 4 keer, en ek sê vir jou, dit was, al 4 keer was wonderlik, maar dit was anders special saam met my seun. Ek moet nogal sê, nou die dag, die groep voor julle, val daar bomme op die lughawe toe lus. En hulle gaan in die basement in, nou kruip hulle weg, en dit val by die lughawe. Andres bel my op speaker, op video, hy sê, wat doen ek nou? Sê ek 'n pa, want ons het 'n ding gehad in Oekraïne, ons hardloop uit die basement uit. Hy sê, wat moet ek doen? Ek sit nou hier saam die mense. Ek sê, gaan koop vir hulle hamburgers. Maar ek maak 'n joke. Na 'n uur, en bel hy my weer, sit hy eet almal McDonald's, terwyl die bomme val gehaai uit, gaan koop hy vir almal McDonald's. Hier kom hulle terug. So hy is 'n bietjie anderster. Okay, maar prys die Here. Luister, ek wil vandag vir julle sê, julle is oulik. Nie julle nie. Ek gaan laai julle weer by die weeshuis af. Maar, hoor gou hier, as julle weet van human trafficking, en julle weet nie wat om te doen nie, en die polisie help julle nie, bel vir ons. Ons weet wat om te doen. Okay, ons doen sulke goed, maar moenie ons tyd mors nie. Dit doen die mense ook. Dan bel ons verstrooi, nou is dit nie. Maar bel ons. Ons het alle middele tot ons beskikking om die kindertjies te gaan uithaal. Okay, en kan julle glo met sulke operasies bly tot Stefan stil? Hy raas nie. Hy kan saggies loop. Okay. Ek wil vandag vir julle lees en kort iets sê. En dan gaan ons bid vir mekaar. Rigters 16. As julle wil naslaan, anders gaan lees by die huis. Rigters 16. Ek wil 'n bietjie praat oor Samson. Hulle sê Samson was nie regtig vol spiere nie. Sê party. Ek weet nie waar lees die mense wat nie. Nee, want wie het net koffie saam met hom gedrink? Ek weet een ding, hy het nie keratin gebruik nie. Keratin of wat? Gebruik julle? Hy het genoeg rooi vleis. Gebruik jy ook daai goed? Nou die dag vat ek hom aan op Facebook, maar net so hier klim Driekus op. Oh, daar's niks fout met dit nie. Hy moet pas op dat ek vir hom weet kry. Maak 'n joke, Driekus. Okay, prys die Here. Mense moet nie gemors gebruik. Ek verstaan daai is goed, maar moenie gemors gebruik. Ek verstaan keratine soos 'n steak wat fyn gemaal is in teelepels kom. Gaan eet die ding in spur. Wat wil julle om in 'n bottel uithaal om spiere te kry? Jessie, check my biceps. Maar okay. Rigters 16. Weet julle, dis goed om na jou liggaam te kyk. Met alle respek. Ek sien die rapport is volgend vol daaroor. Die Hans Winkler. Dat Hans Winkler, en ek het net 'n komment gaan sê, toe gebruik die rapport dit, toe haal ek gou af. Dat vetpastore, weet jy wat nie, Heinz het dit gesê nie, ek het gaan luister. Mense moenie enige ding glo wat julle op Facebook sien nie. En ek sien hulle sê hom sleg, van bo tot onder. Hulle lees nie die artikel, hulle luister, hulle sê hom net sleg. Hy het nie dit gesê nie. Hy het gesê, pas julle liggaam op. Pas julle liggaam op. Hy het geen gesê, pastoor wat vet is, gaan dit. Maar okay, ek het 'n verskoning, hoekom ek so lyk. Ek was in 'n dubbele landmyn ongeluk. Mense lag altyd as ek so sê. Ek was genuine in een, en ek het marathonne gedoen voor dit, en ek is fiksheidmaniaak, alles, en toe vanaf kan ek nie. En 2 jaar terug, besluit ek hierdie eisters gaan uitmiddag uitkom. Ek kan nie meer. Ek kry swaar met dit. En ek sê vir die dokter, hy sê, jy sal in mekaar val. Ek sê, al uit. Hy kom by my in die hospitaal. Hy sê, jy moet die morfiem gebruik. Ek sê, maar ek het nie pyn nie. Hy sê, ons het op jou gesit, 2 chirurge, een het die biltongvleis so vastgehou, een het gekap, om daai goed uit te kry, die eisters, met 'n bytel. Jy moet pyn hê, tot vandag toe geen pyn. Hierso, geen pyn. Aan God alleen. Maar, as ek ooreet, het ek pyn. So met ander woorde, 3 dae het ek pyn. Want hier word ek koek geëet, en gaan stort jy, dan kry jy flatjacks met stroop op, gaan jy sound toe. Mense, hou net op met julle eet. Okay, kom nou net as ek ook in die rapport.
kom ons lees. Ons gaan 'n bietjie gesels, moenie vir my kwaad raak nie. Vanaf vers. Die Here weet wat hy doen, vanaf vers 1. Okay. Is jy bly dat jy by jou ouma en jou ma is? Is jy lief vir hulle? Pas hulle op. Daar die laaste keer wat ons daar sien. Hou op sulke, hierdie kind gaan ek pak gee. Julle moet dit verstaan. Maar, kyk hoe word ek gekyk, ek mag nie in jou vat nie. Ek het van Stefan van 2016 af, nee, Rian. En ons met Stefan 'n pad loop. En sy ma wil niks hoor van hom nie. Maar ek sê jou, as hy nie luister, gaan hy pak kry. Kom dink jy sien kom elke keer terug na jou. Wow. Ek kan net vir die nuwe mense sê, hierdie ou kom by my, sy skoen is oop. My vrou gee vir hom so 'n blik gom. Ek weet nie waar was my vrou se gedagtes nie. Om nie net vir hom te sê, bring jou skoen nie. Sy gee hom so 'n blik. Hy gaan nooit, Rian, was jy saam in daai keer? O. 9 mense, 'n nuwe ouetjie wat ingekom het. Hulle vat die huisgenootblad, Justin Bieber daar binne. Ja, GTB. Hulle vat vir Justin Bieber. En hulle smeer hom gom. En hulle draai. Ek sit op 'n toilet 4 meter van hulle af. Ek luister, maar dit lawaai. Ek hoor, maar dit is onbeheerbaar. Ek stap daar uit. Ek sê staan dat ek vir julle bid. Ek gaan eerlik wees. Toe hulle oë toemaak, toe klap ek al 900ste bo. Maar ek is lief vir hulle. En ek is lief vir jou. Maar mallets is uit die mode uit. Kyk of jy enige mens met 'n mallet hier sien. School of Fire Bybelstudies. As jy vandag 'n sendeling wil word of jy wil 'n pastoor word, maar jy moet by jou huis wees, kan jy oor die pos studeer. Gaan op YouTube, tik in School of Fire Bybelstudies en jy gaan na ons playlist toe en daar sal instruksies wees wat jy nodig het om te volg om 'n pastoor of 'n sendeling te kan wees. Vir meer inligting, kontak vir Ansori Baardenhorst of stuur vir ons 'n e-pos vandag. Jesus like jou. Ek sal nooit grappe maak van Brakpan nie. Nooit, want 'n mens breek jy 'n dorp af nie. Maar ek het gehoor van 'n ander dorp nou die dag, wat dit het begin sneeu. Toe hardloop hulle met papbakke uit en hulle dink is meel. Van 'n ander dorp. En so ek noem dit net. Okay, kom ons gaan nou aan. Want julle trek my aandag af, jy en jou ouma. Okay. En Samson het na Gaza gegaan. Toe was die hekke nog oop. Nou beklei hulle lelik aan by Gaza. En daar 'n hoer gesien en by haar ingegaan. Toe die Gaziete die tyding kry, Samson het hier ingekom. Omsingel hulle, kry die prentjie. Hier slaap hy saam met die hoer. Omsingel hulle hom en lê hom die hele nag voor by die stadspoort. Maar die hele nag het hulle stil gehou en gesê, teen dagbreek, sê saam, dagbreek, sal ons hom doodmaak. En Samson het gelê tot middernag, sê middernag. Maar teen middernag het hy opgestaan en die deure van die stadspoort in die 2 deurposte gegryp. Jy al sê die ou moes sterk gewees het. Jy het gesien hoe groot sy deure daar by die stad. Stadspoort en die 2 deurposte gegryp en met grendel en al uitgeruk en op sy skouers gesit en het opgedra na die top van die berg wat teenoor Hebron lê. Hebron lê. Amen. Laat dink my nou na die berg Sinai waar Moses was, wat die klippe wat so stuk en kap, dis die bos binne in die klippe. Oral was stuk en kap. Ek het hulle saamgebring. As die bos daar. God het vir ons 'n paar goedjies nagelaat. Interessant. Maar okay. Ek wil met jou praat baie rustig.
En kom ons kyk, is ek en jy nie ook in die gees, soos Samson nie? Slaap ek en jy nie saam met die sonde nie? Vergeet nou van prostituie en saamslape, goed, ek praat nou van sonde. Vertoef ek en jy nie miskien by die glas wyn nie? Of by die tabak, of by die skindernes, of by die pon. Pon is dan verskriklik wat nou aangaan in hierdie land. Nou die dag, ek onthou jy was daar, daai onthou ek. Maar dit was nou nie jy nie. Sê die Here in my binnekamer, want ek glo aan 'n binnekamer verhouding met God, anders kan jy nie gaan preek nie. As jy nie 'n binnekamer verhouding het nie, nie 2 minute goue Bybelversie nie, vra die mense, ek raak mal, jy ken dit ook. As hulle my nou my Bybel tyd uitvat, klim ek in my bakkie, en dan soek ek almal. Roksop. Nou, Hoor gou mooi, ek wil met God daagliks kuier, ordentlik. Nou, hoor gou mooi. Ek kry my binnekamer, hier is 5 studente wat porn kyk. Nou, daar is altyd my 1 of 2 wat kyk, want ons werk met klomp mense. Ek bedoel so, elkeen het so iets, ons is anders as 'n rehab, hierdie is nou ons Miracle Place afdeling, ek praat nie van waar studente opgelei word nie. So, ons werk met klomp sulke mense wat kyk. Ons vat ook nie hulle fone net vir 2 weke af en gee hom terug. Dis ook om rehabs nie sukses het nie. Hulle hou die ou se foon ook vir 'n jaar. En as hulle klaar is met hom die jaar, dan gee hulle hom sy foon met al die smokkelaars se nommers bo-op terug en die pon. Dis ook om hulle val. Ons gee hom na 2 weke terug. Terwyl hy by ons is, moet hy kan cope met sy foon en sy foon herstel. En 'n ander lewe lei. Maar die Here sê daar's 5 pond. Ek roep, ek sê, big dog, al die ouens. Ek sê, luister, ek kom staan gou in 'n kring. Wie kyk pond? Laat ons bid vir mekaar. As ons iemand uitvang, dan bars jy. As jy self kom en sê ek kyk pond, dan huil ons saam met jou. Maar ek vra, hier is 5 mense wat pond kyk, niemand wil hand opsteek hy dag uit. Ek sê staan in 'n kring. En ek vat olie en ek salf my voete. En ek sê, Lukas 10 sê, ek sal op slange en skorpioene trap. Toe ek so trap, toe val 5 om. Ek sê, ons praat van 5 lê, asof seker die verder te soek nie. Okay, ons God is openbaarmaker God. Ons God haat sonde. Hierdie mense wat genade gebruik om sonde toe te smeer. Jy gaan 'n surprise kry voor die hemelpoorte. Jy gaan ook 'n surprise kry, dat die ou wat jy gedink het dat hy gemaak het, dit toe gemaak het. Want ons God is 'n genadige God. Maar as God gaan nie, as hy gesê, jy raak nie dronkie, en jy raak dronk, jy sal nie in die hemel instap nie. Hy het so gesê. En as jy 1 glasie net drink en nooit dronk raak nie, want het vat 8 glasies om dronk te raak, dan is jy 1/8 dronk. Hoor jy wat ek sê? Maar dit is niks sê, die kind wat jou sien terwyl jy jou glasie drink. As aan nou 'n pastoor, hy sê, ek borsel net gou my tande, as daar mense kom vir gebed. Dan ryk hulle mos nou nie, ek het wyn gedrink. Met wat is jy dan besig? Hoor gou hier, as jy oor hierdie goed praat, dan plof die wêreld. Hoekom is Suid-Afrika so 'n toestand? Hoekom 1200 aborsies 'n dag? Vanoggend sien ek op Volksblad, hulle het 1 fetus in Bloemfontein gekry. En ek kyk die comments en die mense sê skokkend, vieslik. Watter ma gooi haar kind so weggegaan? Ek sê julle almal wat hier so praat, het vir die DA gestem. En die DA het aborsie ingebring, 1200 aborsies 'n dag. Maar julle gaan nou te kere oor die 1 fetus. Maar julle het ingebring dat 1200 fetus 'n dag geaborteer word. Ons mense like om vinger te wys vir ander, daar sit ons hoeka self met iets. Gaan kyk die meeste wat vinger wys op Facebook. En ek wil nou 'n statement maak, sommige regses. Hoor my. Ons kry dit dikwels. Daai wat so die K en die H woord noem in
die skelwoorde, God het daai mense gemaak, wat jy so sleg gemaak. Gaan kyk waar kuier hulle, as die son sak. Dis hoekom hulle in 'n sitkamer so moet perform teen ander rasse, want hulle moet hulle eie kuierplek toevee. Ek vang hulle dikwels so. Ek het statements daarvoor. Ek het van Suidlanders streekshoofde wat so kuier. Ek ster. Rooi is maar jy wil mos nog geskiet word, man hulle ganne is geroes. Hulle kyk eers na die goed nie. Hulle weet nie wat se oorlog nie. Hulle weet regtig nie wat is oorlog nie. Ek gaan hulle skiet. Ag, vir wie gaan jy skiet? Hæ? Kom ons kyk as die oorlog daar is. Daar gaan kom. Kom ons kyk dan. As ons mekaar kry, wie het nou wat gedoen? Ek watch die mense, ek gesels net so 'n bietjie met jou. Samson slaap saam met die sonde. En môreoggend as die son opkom, gaan hulle hom doodmaak. Hoor mooi, die demone lê om die stad. Samson slaap. Môreoggend die vyand het omsingel, gaan hom doodmaak. Kan ek gou vir jou sê, in baie van ons lewens, geestelik, slaap ons by die sonde, kuier by die sonde, môreoggend gaan die demone jou geestelik doodmaak. Party is al. Maar Samson besluit, ek staan middernag op, voor die demone hom kan vat. En hy ruk die grendels af en hy gaan gooi dit uit. Jy moet nou opstaan, voordat die son opkom. Anders gaan jy dood. Hoor julle wat ek sê? Die Here ken my hart. Die Here ken jou longe ook van jou rokery. Mense sê, moet nou nie so met hulle praat nie. Die ou gee dan groot tiende. Kom ek wil net gou vir julle iets sê. Ek wil mense graag, ek is lief vir hulle. Ek wil hulle in die hemel sien. Mense sê as ons so preek, ons het liefde nie. Ek sê nou vir jou vandag 'n ding. Mense wat jam smeer en sê jy's maar fyn, het jou nie lief nie. As jou kind by 'n plak speel wat oop is, die klein dogtertjie, en jy los haar by daai plak, dis fyn my kind, kyk maar, miskien raak jy elektriesien. Dis so party genade predikers is. Ruk haar weg, gee haar 'n hou en sê kom weg hier. Dis liefde. Dit lyk nie na liefde nie, maar dis liefde. Hallo, my naam is MJ. Het is vandag dag 5 op die Witbank Eindryk en ja, wel, ons het sover 'n lekker tyd hierso. Ons het vandag vanoggend 'n lekker kerkdiens gehad. Daarna is ons na 'n wonderlike restaurant toe. En op 'n all you can eat buffet. En omtrent die helfte van die mans hier so 4 borde kos geëet het. Dis lekker dik geëet. En ons het teruggekom. Oom en 'n tannie het toe om Royce het hulle getrou. En ons het gerus, want om hierdie werk te doen vat nog ons bietjie mense krag het 'n mens se lyf uit. En ja, maar ek dank die Here, want ons sou nie kon die all you can eat gedoen het as dit nie vir hom was nie. Want ons sou nie geld kon gehad het om te doen nie. En alles wat ons doen is tot eer van God.